Tessa, waar leer 'n mens om so gitaar te kan speel? Eintlik Johan, ons het al twee in Johannesburg gestudeer met een man, wat zijn naam Frits Boes is. O ja, ja. Hij is een van die enigste onderwijzer. En die klassieke gitaar? Ja, van die klassieke gitaar hier. En hij is eigenlijk een leerling van die Spaanse gitaarspeler Narcisa Yepes. Ja. So eintlik kom ons van Narcisa Yepes af. Het julle onder hom studeer op een of ander stadium? Terwijl hij in Zuid-Afrika was, ja, hier en daar. Maar eindelijk heeft Dave samen met hem in Madrid in Parijs gestudeerd. Werkelijk? Hij was oorsee met hem, ja. Dave, dit was dan zeker 'n ervaring geweest om onder die man te kon studeren. Fantastisch. Maar dat is nou alles goed en wel om te sê, mense het 'n goeie leermeester gehad, maar dan moet dan seker baie geoefen word of hoe? Ja, dat is waar. Baie ure, baie hard werk oor die miljoene jare. En hoe oud was jy toe jy persoonlik begin speel het? Ik het, toen ik 9 was, begin studeren. Maar ik heb die klavier eerstens gespeeld. Maar dan heeft die gitaar eerstens in mijn leven geworden. En dan hoeveel uur op 'n dag speel jy? Of Op een goede dag. En toen ons concert moet houden, is het 3 tot 4 uur. Maar het is amper nooit die is daar. Op een goede dag nou is het misschien een uur ja. Is Want jy is natuurlijk 'n ma en jy het kinders en jy het al jou huislike verpligtinge. Ja, dat is waar. Dave, op die plaat is daar 'n baie oulike liedjie, Shingwetsi. Hy het so 'n lekker Afrika atmosfeer en ek verstaan jy het hom geskryf. Ja, dat is reg. In die begin het ek net die eerste deel van die stuk gespeel. Elke keer dat ek my gitaar ingestem het, het ek die ding gespeel. Ja. En Tess het altyd gesê ek moet dit voltooi en 'n stuk daarvan maak. Ja. Toen was ons met vakantie in die Wildtuin en ons het in Shingwetsi gebly en daar het ek dit voltooi. Ja, natuurlijk net die regte atmosfeer om zoiets te kan schrijven. Dit was, ja. Ik heb nou net vir Tessa gevra hoe dikwels sy oefen, maar vir julle om saam te kan speel, moet julle ook seker baie oefen. En nou verstaan ek, jy bly in Kaapstad en sy bly in Johannesburg. Nou, hoe kom julle by mekaar uit om so te kan Dat is oefen? niet makkelijk, nee. Maar als ons een concert moet geven, dan ons kan bijvoorbeeld een week samen oefenen voor de Anders concert. kom ik En ons kent die repertoire. So dat wordt heen en weer gevlieg Ja, en dan geoefen. Het is lekker om met julle te gesels en ek geniet werklik julle plaat baie. Sterkte vorentoe daarmee.